Goeiemôre, ons manne in die Noordwes Wes-Transvaal. Ons benodig hulp by Kroondal, Dit is vandag die 15de Augustus. Dit sal nou wees 0906. 0906 Saterdagoggend. Ons benodig hulp by Kroondal asseblief. Chris van Billion, 2 minute oor 10, 15 Augustus. Kan ek asseblief vra dat almal wat binne in die veldarea is, buitenkant agter by die huise, reg rondom die gebied kan onttrek, almal tot voorby Semancourt myn. Al ons mense kan hulle asseblief uitkom. Die polisie het bloed gekry en hulle is bang dat daar soos mense wat dood is binne in die veld, sê sy vir my, hulle wil asseblief hê die mense moet onttrek wees, sodat hulle kan gaan kyk wat daar aangaan en hulle is bang dat een van hulle eie mense dalk geskiet word of seer kry. Kan ons asseblief almal onttrek uit die bos uit en die voorbyse mense by mekaar. Thank you.